Everest 12. Success build in a journey well spent. Ek verwelkom vanoggend weer vir Tuis van Seil van Everest 12 Management om oor finansies te gesels. Goeiemôre Tuis. Ja, Elsop. Goeie Tuis, hoe beïnvloed kostes in 'n belegging en kan dit 'n impak hê op die beleggingsopbrengste? Ja, Elsop, kan kyk byvoorbeeld, jy weet, hoe word kostes uiteengesit binne 'n belegging, veral gestruktureerde beleggings. So kom ons sê argument sal daal waar jou opbrengste was 10% geweest vir 'n jaar. So natuurlik wie dan met teenoor daai opbreking gemaak, maar baie kliënte word gemislei. Dink byvoorbeeld sy makelaar sê virmore jy 10% se groei of dalk selfs 12% se groei. En ook al buite as jy minder as 10% se groei, dan moet jy my man in elk geval skakel. Wie dan is daar dalk my iets fout. Maar as hy dan nog gaan kyk ons werk op 10% vir oggend. So jou makelaar hy sê vir jou okay, jy 10% se opbrengste gehad vir 'n jaar. Dan moet hy ook een kyk maar wat was my koste struktuur geweest of dan nou die EIC jou total effective cost. Okay. So so daarna gaan kyk gaan kyk eers na jou platform koste. So elke platform het sy eie tipe kostes. Okay. So met ander woorde al Mutualson is anders teenoor Sanlam, Sanlam is anders as weeroor 291 ensovoorts. So elke platform het sy eie kostes en administrasie voor. Daarna nou, kyk ons na nou beleggingsbestuurfoë. En weer eens is dit die die grootte van die fonds speel baie kere 'n rol. Kry jy dalk beter uh, wat so 'n koers of uh, jy kry dalk geswader goed van as dalk 'n multi-managed fund. Mm. So baie kere is dit dalk ook 'n klein bietjie duurder wat dit dan aanbetref. Dan kry jy advies heurskoste. Okay, maar hierdie is dan baie belangrik. So die adviseurskoste is eintlik die een wat jy kan onderhandel met jou adviseur. So daar's ook 'n ding wat genoem word TCF, the customer fee. Dit is wonderwaar jy kan jaarliks op basis as jy van ons stad met jou makelaar te sit, dankie vir ons sê. Alraight, wat het jy vir my gedoen? Wat gaan jy hierdie volgende jaar vir my doen? So want jou makelaar is eintlik jou skakelpunt tussen die maatskappy en platform en tussen jouself en natuurlik om seker te maak dat jy voldoende groei kan ontvang. Dan kry jy ook baie keer 'n adder. Adder is vir wat is dalk sy ja, 'n prestasie foë. So as daar byvoorbeeld 'n benchmark gehaal word, dan is daar 'n addisionele foë wat daar kan geneem word. As ons al hierdie kostes in ag neem, dan kan dit enigiets wees van 2,2 tot selfs 4%. Nou gaan vat jy byvoorbeeld as ek 10% in so opbrengs te gerealiseer het, nou gaan vat ek 4% gaan daarvan af. So ek ek kry eintlik 6% nog boonop voorbelasting. Dan jy weet so op die einde van die dag, as jy nie gaan kyk hoe jou koste struktuur binne jou belegging is nie, kan dit jou byt. En natuurlik is dit een van die goeders wat baie beleggers baie kere miskyk. Goed nou, hoe sal 'n kosse struktuur lyk like in 'n lewende annuïteit, veral oor die lang termyn? Kyk, as hy gou kyk oor die langtermyn het ons dit weer eens hierdie week gesien. Okay, die impak wat langtermyn kan hê teenoor korttermyn. So as ons net gaan kyk teenoor die korttermyn, ons het gister alleen omtrent 2,5% op die marktes se volume verloor in 'n kwessie van 'n dag as gevolg van laasweek. Ons het laasweek gesien dat hulle se provinsie kan afbram binne in 'n week. So as so 'n ding moet regtig waarvoor uitgaan, kan ons Suid-Afrika letterlik verplunder in 'n kwessie van 4 tot 6 weke. Dit is op die korttermyn. Okay, nou gaan kyk ons langtermyn beleggingsval in komste belegging soos lewenanaytide. Hmm. Weer een sye koste struktuur binne 'n lewenanayt is fenominale belang. Want nou eweensklik sit jy met 'n kom ons sê weer eens, jy selekteer dalk 8% inkomste per jaar vir jouself. Jou opbrengste is 10%, maar jou koste is op 'n of ander dag die, die 3%. So as jy daarna gaan kyk 30% van jou opbrengste kan jy afstaan na koste toe. So weer eens so belangrik om 'n koste uiteensetting te vra van jou makelaar of en dit dan ook te kan betwis en te sê dit kan nie. So met ander woorde, as ons gaan kyk langtermyn gewys, jy weet, moet 'n ou reg beplan en dit is ons wat dit ook daarmee kan help. En dis hoekom ons kontak met julle sal maak. Tuis baie dankie. Okay, OK Elsa. Dit was aan Tuis van Self van Everest Wealth Management, maar jy kan met hulle kontak maak deur die woord belê te SMS na die nommer 45906 SMS se kos R2 en BCMV se geld. Bly ingeskakel vir jou koerant en media bespreking net hierna. Everest 12. Success build in a journey well spent. <mys>